Dat is een goeie morgen aan elkeen en sommer welkom weer bij die Lighuis Gemeente Middelburgse online dienst. En ons vertrouw, jy gaan die dienst samen met ons geniet en sommer net elke oomblik. Vanochtend het ons die voorreg om te luisteren naar pastoor Kai Bekes en ons sien uit naar die woord wat hij voor ons gaan bedien. En ook dan uit hierdie week verjaar en ons wil ons sommer net vir hom sê baie geluk met zijn verjaarsdag en mag dit sommer net groot geseende jaar wees wat voorlee. Geniet die dienst samen met ons en ek vertrouw dat u dit sommer net vanochtend samen met ons gaan geniet. Baie dankie. Goeiedag dierbares, baie dankie vir die voorreg wat ek het om u te kan bedien met die woord van die Here. Die woord van God is kostbaar, is krachtig en niemand kan dit weerlee nie, niemand kan dit uitwis nie, niemand kan dit uitvee nie. As God gesê het, dan staan dit vast tot in ewigheid sal het vaststaan en ek loof die Here vir dit. Maar weet u dat ik denk een van die grootste, ek kan nie sê probleme nie, maar miskien tekortkominge of hakplekke in mensense levens, is om werkelijk Godse woord te kan glo. Om werkelijk te kan sê, ek glo die woord van die Here. Want jy weet, as ek vir jou vinnig een voorbeeld kan noem, as ek iemand in die straat raakloop en vir hom sê, goeiemorgen Jan of Piet of Sunny, en ek verkondig het evangelie van Jezus Christus, en ik vraag vir hom, glo jy dit? En hij sê vir my, ja, hy glo dit. Dan is hy nog nie gered nie. Totdat hy dit so glo, dat hy sê, ek neem Jezus aan as my saligmaker en as my Heer. En ek gee my lewe vir hom, ek maak my hart oop vir hom, ek nooi hom in my lewe in. Dan word daar die geloof, 'n aksie. Dan kan ek sê, daar die persoon kan staat maak om gered te word. Want dit is het probleem met duisende mense, miskien miljoene mense oor die aarde, wat glo dat Jezus die Seun van God is. Maar het is nooit aangeneem as hulle God nie, dat het nooit vir hulle een werkelijkheid geword in hulle eie leven nie. En die woord van die Here praat oor die dinge, en ek wil vir een skrifje lees, so paar skrifjes in Jakobus die tweede hoofstuk, en ek het nou nie die hele hoofstuk lees, of die hele gedeelte, maar dit is so skrifje gewys. Ek lees vers 14 van Jakobus 2. Wat baat dit, my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het die werke nie? Die geloof kan hom toch nie red nie. Vers 17, net soos ook die geloof, as het geen werke het nie, in zichzelf dood. Vers 19 sê,
Jy glo dat God een is. Jy doen goed. Die duivels glo dit ook. En hulle sidder. Denk jy die duivel kan gered word met daardie geloof? Glo nie. Vers 22. Sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het in die werke? Vers 24. Sien jy dan nou dat die mens geregverdig word in die werke en nie alleen in die geloof nie? Vers 26, die laaste stukkie. Want soos die lichaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. En ek dink dit is een van die grootste misverstande wat daar in die kerkewereld is vandag. Mense sê hulle glo die woord van die Here, maar hulle werke toon dit nie. Hulle werke wys nie dat hulle die woord van God glo nie. Jy weet, ek kan deur my werke en my optrede, my lewenspatroon, kan ek aan mense sonder my woord te sê, as ek dit kan regkry, kan ek deur my werke aan mense toon wat glo ek en in wie glo ek. Al sou ek nie 'n woord sê nie, kan ek dit doen. Maar ek kan ook deur my werke, kan ek vir mense sê, o, ek is 'n gelowige, maar my werke stem nie saam met dit wat ek sê ek glo nie. Ons kan nie net gedeeltes van die woord glo, die gedeelte wat praat van jou redding nie. Ons kan nie net dit vat, want dis nou batig, want ek kan gered word. En ek wil vanmôre sommer ietsie sê, tussenin, wat ek nog laat nie beplan het om te sê nie, dat as jy die Here Jesus aangeneem het, uit vrees vir die hel, en jy dink jy gaan net daar deur die hemel toe gaan, kan ek maar vir jou sê, jou kans is baie swak, dat jy die hemel gaan haal, hoor. Want jy doen nie dit uit vrees nie, maar in geloof. Maar nou sê die woord van die Here iets baie belangriks, ek wil dit vir u lees. Ek het vanmôre 'n notaatjie gemaak, verdra my. Markus 11 vers 23 en 24. Want voorwaar ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê, sal gebeur. Hy sal verkry net wat hy sê. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Daar die woord ontvang, daar is die sleutel. Om dit in ontvangst te kan neem, dit wat jy sê jy glo, om dit so op die tafel van jou hart geskryf te kry, dat niemand dit weer kan wegvat nie. Want jy weet, solank as dit met die mens goed gaan, voor die virus gekom het, goed gegaan, geld is reg, alles is reg, die vrou is gelukkig, die man is by die werk in die dag, alles is vrede. Toe kom die virus, die man is by die huis, die geld is klaar. Nou is dinge net nie meer eenvoudig dieselfde nie. Nou begin daar dinge bietjie torring, en bietjie karring. Nou begin die dinge nie lekker loop nie. En ek het iets gesien, in die nacht, as het donker word, dan kom die gogas uit hoor. Wanneer dinge begin moeiliker gaan, dan is het nie meer so makkelijk om te sê, o, ek glo die Here, ek vertrou die Here. Wacht tot alle jou salaris vat. Wacht tot jou kos begin min word. Dan kyk het of jou geloof nog so makkelijk beleibaar is. En dis waar oor ek vanmorgen met u wil praat, om ons geloof so in ons harte in te kry, so 'n waarheid vir jou te word, so in ontvangst te neem, so dat dit jou lewe kan beheer, dat die vijand in jou denken nie meer jou lewe gaan beheer nie, maar dat die woord van God van jou lewe gaan beheer. Ek wil vir jou skrif lees, is 'n verbuisterende skrif, as jy mooi gaan sit en luister, gaan jy vir my saamstem, dit is ongelooflik wat die woord van God in Efesiërs 1 vers 3 sê. Hy sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele. Nou sy praat nie van die hemel, hy praat van die hemele, praat hy van die geestesrealm. So God het ons reeds geseën met alle moontlike gawes en geestelike seëninge wat God bedoel het vir my en vir u om in besit te kan neem. En jy kan dit net in besit neem as jy dit werklik glo. Maar weet jy, omdat ons die Bybel lees, jy sê al die geestelike seëninge, dan wonder jy, ek wonder wat is al die geestelike seëninge? Hoe gaan ek dit weet? Dit staan in die woord van die Here. As ons genoeg tyd sou hê, kan ons uitgaan dit vandag, maar gaan dalk 'n dag of twee met praat om dit uit te kry en vir jou uit te wys in die woord van die Here uit.
En als ons dit net kan glo dat God sy woord is die waarheid. Als God iets gesê het, dan bly hy so totdat hy ons kom haal. En God kan nie sterf nie, God kan nie terugkeer op sy woord nie, God kan nie lieg nie. Sy woord is die waarheid. Ek glo dit met my hele hart, sy woord is die waarheid. En nou wil ek vir u sê, my broeder en sister, ek wil vanmorgen net so een gedeeltekie van daar die seëninge met u kan deel, as u my sal verdra. Want u weet, ons is geneig om na sigbare dinge te kyk. En die woord van die Here sê 2 Korintiërs 4:18. Omdat ons nie let op die sigbare nie, want die sigbare is tydelik. Maar die onsigbare is ewig. Daar die geestelike seëninge van Efesiërs 1 vers 3 is die onsigbare. Ons wil graag die sigbare goed hê. As ek vir jou 100 rand gee, dan is jy baie bly. As ek jou belofte gee van 100 rand, en ek vat al 'n week gaan verby, en die tweede week gaan verby, dan denk jy nie, wat, ek kan nie vir my daar 100 rand gee nie, hoor, ek weet nie. Maar as ek vir jou sê, ek wil vir jou 100 rand gee, en ek gee hem vir jou fisies, en jy vat hom, as jy hom gevat het en ontvangs geneem het, is hy jou net. En so moet ons maak met die kostbare woord van die Here. Dan wil ek vir jou skrifie wys. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5. Jy ken daai skrif seker uit jou kop het. Hy sê, van die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Die 5de vers sê, terwyl ons planne verbreek en elke vesting wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot gehoorsaamheid aan Christus. Dit staan in die Bybel. Nee, ek moet dit sê nie, dis die woord. Ons wapens is nie vleeslik nie, is nie jou spiere nie, is nie jy, allemaal is dit nie so mooi as ek nie, ek kan dit verstaan. Maar dis nie my lichaamskracht wat dit doen nie, dis nie my hoe ek lyk wat dit doen nie, dis dat binnen in my gees ingeskryf staan die waarhede van die woord, wat ek in besit geneem het. Weet jy, ek onthou een keer dat ek veld toe gaan nou onder in Kaapstad, in Kraaifontein specifiek, in die stadsaal. En daar het God wonderlike dinge gedoen. Had een paar 100 mense gekom wat ons voor moest bid vir genesing. Sommige het ontvang, onmiddellik, ander het nooit gezond geword nie. Dan sê nie, wat is die verskil? Wil die Heere die persoon nie gezond maak nie? Het die Heere iets teen die persoon? Nee, die verskil is die wat gezond geword het, het die belofte van die woord in besit geneem. Toe ek vir hom sê, gloe jy dit? Ek het in Engels gepraat nogal die aand daar. Ek sê, do you believe that God can heal you? En die vrou sê, yes, I believe it. Toe vraag ek, do you firmly believe it? Sy sê, yes. Ek sê, well, if you firmly believe it, receive it. Toe ek sê, receive it, ontvang sy dit, en sy is gezond. Nee daar. Een bonatuurlijke wonderwerk, een kracht van God, wat het gedoen het. Nee, ek nie, Godse woord. Dit is nie die mens nie, dit is Godse woord, wat het doen, as jy dit kan glo. Nou sê die woord, dat ons wapens is nie vleeslik nie. Nou wil ek vir u sê leer in Efesiërs 6, die 17de vers, die B-gedeelte. Weet die wapenrusting van God, is ons so baie lief om oor te praat. Ons praat van die helm van die verlossing en die borstwapen van gerechtigheid en al die goeders. Maar weet jy, daar is net een wapentuig in daardie wapenrusting, en dis die swaard. En daai swaard is die woord van die Here. Die woord van God kan baie verskillende soorte vorm van wapens aanneem. Ek kan die duivel bestraf, ek kan die sieke gezond maak, ek kan mense bemoedig met die woord van die Here, ek kan die evangelie verkondig uit die woord van die Here. Die woord van God is 'n magtige, magtige wapen. En weet jy, die enigste wapen wat die kerk van Jesus het, is die woord van die Here. En dis die een wapen wat die kerk van die Here die minste van weet. Is dit nie een verskriklike openbaring om dit vanmorgen te hoor nie? So, hy pastoor, praat jy met my? Ja, ek praat met u wat na my luister vanmorgen. Ken u die woord van die Here? As jy hom nie ken nie, hoe kan jy dit glo? As jy dit nie kan glo nie, hoe gaan jy dit in besit kan neem? Mense, hier is 'n ernstige woord van God. 'N ernstige vermaning van die Here. Weet jy dat God wil hê ek en u moet sy liggaam kan betoon aan die wêreld? Ek wil vir u sê lees in Johannes 17. Ek wil let vannacht dit kry daar. Hoe een priesterlijke gebed van Jesus Christus. Hoor wat sê hier in vers 22 en 23. En Jesus sê, ek het hulle, dis aan die disciples, ek het hulle die heerlijkheid gegee wat u my gegee het. Woe! Ek het hulle die heerlijkheid gegee wat u my gegee het. Sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. En hulle, ek in hulle, en hulle in my.
zodat hulle volkomen kan wees en dat die wereld kan weet dat u my gestuur het. O mense, hoe gaan die wereld weet dat God die Vader vir Jesus gestuur het? Wanneer hulle die heerlijkheid van die Here by die kinders van God sien en die eenheid onder die kinders van God sien. Nie verdeeldheid nie. Ek hou nie van hierdie ou nie, ek gaan nie daar na hom toe nie, ek gaan nie daai kerk toe, ek hou nie van daai pastoor nie, ek hou nie van daai pastoor nie, ek gaan maar hierdie kerk, hierdie ou gee my 'n bietjie meer aandag. Daai vleeslike goed is een werk van die duivel, hoor wat ek vandag vir u sê, dis een set van die Satan, jy moet hom verslaan met die woord van God, die swaard van die gees, wat vir hom sê, daai man is net so deel van die lichaam soos ek, daai vrou is net so deel van die lichaam van Jesus soos ek, en die heerlijkheid van die Here behoort aan sy disciples, ek moet het dra, u moet het dra. Mense, daar is een kracht van God in die woord van die Here. En die woord van God sê, die sal kracht ontvang wanneer die Heilige Geest oor julle kom. Weet jy wat? Jesus geef ons die gezag. Die Heilige Geest geef ons die kracht. Als ek met daar die gezag en met daar die kracht die woord van God kan vat en het kan leven, dan wil ek vir u sê, het ons herleving, wat nie met een dienst gaan nou nie, wat nie vir twee weke gaan nou nie, die wereld gaan weet dat die Here is God, halleluja. Ek voel die vuur van die Here vanmorgen, ek voel die salwing van die Here op my vanmorgen, want God se woord sê, ons moet sy beloftes in besit neem, jy moet het waar maak in jou hart. Het is baie makkelijk om te sê, o ek glo pastoor, geld is maar min pastoor, die maand by mannen nie, salarisse kry nie, maar ek glo, maar as die pastoor in sy kat loop en dan sê die vrou vir haar man, ek weet nie hoe gaan sy die maand maak nie, ek weet nie, as ons glo, moet ons glo, as ons nie glo nie, moet ons liefste sê, ek kan nie die Here vertrou nie, jy kan nie die Here vertrou, as die woord van God nie vir jou waarheid in jou hart geword het nie, luister vanmorgen mooi wat ek vir u sê, miskien die laaste keer wat ek met u praat, het gehoor pastoor Daniel sê, ek het verjaar, ek word een bykie ouwer, en die haare word witter, en die haare word minder, en die middel word een bykie weier, maar ek gee nie om nie, al gaan ek nog vandag huis toe, ek sal blij wees om te gaan, ek is nie bang om dood te gaan nie, want ek weet, daar wacht my beloofde plek in die ander kant, ek gaan vir u nog een skrifje lees, oeh, maar ek wil het eerst net soek op die Bybel. Dus Efesiërs, die eerste hoofstuk ook, is wonderlijke woord van die Here dat Efesiërs boek hoor. Jy moet dit bykie meer en meer lees. Efesiërs in die Kolossense boeke, groot waarhede. Hoor wat sê die woord hier zo? Efesiërs 1 vers 13. En wie julle ook, naar julle woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en wie julle, naar julle ook gegloed, verseel is met die Heilige Gees van die belofte. Wat die onderpand is van ons erfdeel om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlijkheid. Daar die verseling, ek lees in die ander vertalings, hy praat van een stempel wat jy het, wat geest van God, een stempel op jou sit. Die Engels, een Engelse Bijbel sê, he put a mark on you. The other one said, he put a stamp on you. The Holy Spirit is the guarantee of my inheritance. Hy sê hier so die 14e vers, want die onderpand is van ons erfdeel. Die Heilige Gees, ek wil vanmorgen vir u sê, as u gedoop is met die Heilige Gees nie, vra daarvoor. Het u nog om te wacht nie? Hoekom die disciples gewacht het in die opperzaal vir 10 dagen? Hulle moes wacht vir die Pinksterdag, dis waarvoor hulle moes wacht. Maar God kan jou vanmorgen doop met die Heilige Gees, want is die Heilige Geeskracht wat die woord lewendig maak in jou. As die woord lewendig is, kan jy dit glo, kan jy dat jou hartstafel inskrywe, hy is daar. Maar mense, soek die geest van God, vraag God om jou te doop met die Heilige Gees en met vuur, en kyk die verskille in jou leven gaan wees met betrekking tot die woord. Want hy sê, die Heilige Gees is die onderpand, is my waarborg, is my seel op my erfdeel, ek is gered. Want het is makkelijk om te sê, ja pastoor, ek is gered. Maar die Boeta word net siek. Dan roep hulle die pastoor, of die ouderling, of die priest, of die ding, wat ook al sy naam mag wees. So ook, hy vir my bid, ek is nie seker of my saak reg is met die Here nie. As jy gevul is met die Heilige Gees en jou saak reg, is die onderpand van jou redding, is die onderpand van jou erfdeel. Man, daar is niks beter as dit om te sê, ek weet ek is gered, ek weet ek is, ek glo dit nie net nie, ek weet dit, God se Gees is op my, en ek gewaar die salwing van die Here op my, ek voel die stempel van die Here op my, want my erfdeel is myne, hy behoort aan my, my erfdeel is een ewige erfdeel, en ek prys God daarvoor. Kom ons kom vanmorgen, in ons gemeente, kom ons word dit bykie wakker in die gees.
wat ons moet so gedierig die mense so aanmoedig en elke dag een boodskap stuur om die ouwe aan te moedig. Moet nie afdwaal nie, moet nie wegblij nie, moet nie verlore gaan nie. Mense, ek gaan nie verlore gaan nie, al preek niemand vir die volgende 100 jaar vir my nie, gaan ek nie verlore gaan nie, ek glo Godse woord, my redding staan vast, halleluja. Ek het nie nodig om bemoedig te word elke dag met die woord nie. Ek het nie nodig nie, maar iemand het nodig het, en dank ek God dat ek die voorreg het om dit te kan doen vanmorgen. Ek wil die bemoedig vanmorgen met die woord. Godse woord is die waarheid. Daar is geen leen in die Bijbel nie. Sy woord is die waarheid. As ek het kan gryp en in besit kan neem, kan ek siekes gezond maak. Ek kan dooies opwek. Gisteraand is my vrou se kinders daar by ons kon kuier van Witbank af, wederrechtelik teen die wet. Ongelukkig, maar hulle was daar. Maar terwijl hulle daar is, kry hulle oproep. Een van die radioomroepers van Kragbron, sy kleinkind is gebore. En die pa staan met die fotokie van die seentjie. Net daarna sterf die seentjie. En hulle vraag vir my, Kai, wil jy nie gaan bid nie? Sê ja, waar moet ek heen gaan? Hulle probeer die mense kontak, hulle voel ons allemaal af, en allemaal is hartseer. Ek kan nie gaan, ek weet nie waar moet ek heen gaan. Ek het nie een clue, waar is die baba gebore? Is dit in Bidbank, of is dit in Pretoria, of waar is dit nie? Ek was so oortuig daarvan, as ek net daar kon kom, nadat die Here met my oor hierdie goed gepraat het, ek het geweet, as ek daar kan kom, en ek leg my hand op die kind, dan word hy lewendig. Halleluja! Ek het vir die vinnige getuienis gee. Ek hoop nie, ek praat te lang nie, ek vat al die data, van verskoning, bel my, en dan gee ek vir 10 rand vir die data extra om te koop. Maar weet jy, my ouwe broer Smirre is al oorlede een paar jaar terug. As een baba, hy is gekryp 6 maande oud. My ouwe broer met die koeiemelk achter in die burgererf van Nootrigaard. En Tini kryp, Smirre kryp in by die hek, want Tini die hek nie toegemaak nie. Want Tini staan in die hoek van die kraal en rook. Hy, al het, die broers het my begin rook voordig wat een toe gegaan het hoor. En hy staan in rook, my pa en maas in die dorp op saterdag môre. En die 10 Smirre kryp onder die koei en die koei trap om dood. Toe my ouwe van die dorp af terugkom, so 12 uur die middag, toe het al nou al vroeg in die ochend gebeur, toe is Smirre lank al dood. En die hospitaal is 15 mil in die dorp, het Elim hospitaal, by die kant Nootrigaard. Vat hem son toe, die dokter sê, wel, laat niks van ons kan doen, die meneer Bekers, jou kind is dood, hy is dood, hy is dood, ek verklaar hem dood. My maat net op bekering gekom daar die jare by die AGS, daar in Nootrigaard. Gaan daar in die dode kamer toe, samen met die babakie. My pa het een bykie gewacht en besluit, die gaan my huis toe, want die ander kinders moet nog maar kost kry by die huis. Dan bel hy die telefoon, leid die nommer asjeblief, Elim hospitaal, en sit hem daar, nee meneer Bekers, jou vrou is nog steeds daar, en die kind is nog steeds dood. Maar, Sondag, morgen, kom, baba is dood, my pa wel, baba is dood. Maandag morgen, my pa gaan vroeg daarna, Safas toe, koop een kussie, vir die babiekie. Die dokter gebel, die dokter sê, meneer, jy moet maar kom, jou vrou het van haar kop afgeraak, sy praat verskrikkelike brabbeltaal, geen mens kan hoor wat sy sê, die niemand kan haar gestop kry nie. My pa sê wel, om het laat maar toemaak, en my dorf omgee met die lap oor die nees, en haar maar weeskopjes te vat, dat sy haar kop verloor het, want die ba was dood. My pa maandag morgen daar by Elim hospitaal kom in die kar, sta my ma op die trappie voor die hospitaal met die Smirre in haar arms, het God om lewendig gemaakt, die Heere dat gedoop met die Heilige Geest in die dode kamer, halleluja. Ek wil vanmorgen vir jou sê, my God kan dit doen, my God kan jou red. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy siek is en jy kan God geloo, dan maak ek jou vanmorgen gezond met die gezag wat ek het in Jesus Christus, die Seun van God, dan maak ek jou gezond vanmorgen. As jy dit kan vat, dan is jy gezond. As jou been seer is, jy kan nie loop nie, staan op nou, loop op die been en kyk wat gebeur. Gaan toets die Here, gaan kyk of jy dit kan glo. Maar as jy twyfel, moet dit nie doen nie hoor, bly die bed, bly daar. Moet nie dit doen nie, moet nie dink, ja ek glo ek is gezond, maar my man behaal hy pilletjies, bring hulle maar so lang bykie nader, ek moet toe 10 uur weer die pilletjie drink nie. Los die pilletjies dan, as jy God kan glo, word gezond. Ek roep dit oor jou, teen Jesus die Seun van God, en ek dank die Here dat ek vanmorgen met u kon praat. Baie dankie, so lang dan my geluister het, ek wil vir u bid, kan ek maar vir u bid, Hemelse Vader. Ek roep guns oor hierdie mense wat hierdie woord vandag hoor en wandel ook in die week daarna gaan luister. Dat die woord van God, die swaard van die Gees, elke band sal afkap van verslawing, elke band van twyfel, elke ketting van die vijand kan afsny en losmaak, dat Godse mense kan loskom, dat Godse mense oorwinning kan kry, dat u daarin vereer sal word, en ek doen dit deur Jesus u Seun, en ek dank u daarvoor Vader. Amen.
Guns van die Here gaan met u, die vrede van die Here bly met u. Baie lief vir u. Dankie. Baie dankie vir die woord, Pastor Kai. Ek weet hierdie woord gaan u sommer net gestig het en ons weet dat hierdie woord ook versprei gaan word. Ons wil jou uitnooi om dit dan ook te deel met ander. Deel dit op die Facebook blaaie, deel dit op die YouTube kanale, net soos wat jy wil. Stuur vir iemand 'n WhatsApp om daarna te luister en ek weet hierdie woord gaan vir elkeen sommer baie beteken. Dan ook wil ons vir baie dankie sê vir die bydra ten opsigte van die gemeente se finansies en ons bid dat u God se rykste seën sal ervaar. Dankie vir elkeen wat nog steeds mee lewend is dan ook met hulle finansies en ons vertrou dan ook die Here dat u ook sommer geseën sal wees daarin. Ook dan is u welkom om nog betrokke te wees by ons hulpprojek aan mense na buite toe. U is welkom om vir Dr. Tinus te skakel. Hy het al die inligting rakende dit en hy gaan vir jou dan mooi inligting deurgee rondom dit. Baie dankie vir elkeen se bydra en wees verseker dat ons bid vir u en dis sommer net lekker om op hierdie manier met u dan ook te kan kommunikeer. Ons sien uit aan die dag wanneer ons allemaal weer by mekaar kan wees, maar wees geseend en die Here seën julle. Amen.